Goedemorgen, broeders en zusters. Baie welkom aan een en elk van u ook vir die wat deur die internet vanoggend deel het aan ons eredienst. Mag dit een heerlijke en vreugdevolle ontmoeting met die Here wees. Die collecte vanoggend onder die dienst is vir blinde en dowe persone. Ons kry voortdurend oproepe om vir instansies wat na hulle kyk te help, en daarom hierdie collecte vanoggend en die collecte by die deure is vir die Emeritaatsfonds. En dan gee ons die blomme vanoggend hier vir Fanny en Gwen Du Plessis. Jy sal sien in die nuusbrief wat hulle aansterk in die siekeboeg. En ons gebed is regtig dat die Here vir hierdie twee mense wat ons oor baie jare gedra het en bygestaan het, dat die Here ook, nou dat hulle ouer geword en swakker word, dat die Here hulle ook wonderlik sal bystaan. Ons het die afgelope tyd, broeders en susters, vir die Here gevra om vir ons reën te skenk. Ons het werklik tot om geroep, om uitkoms. En is wonderlik, dat die Here ook hierdie gebede van ons verhoor het, met die heerlike reën die afgelope tyd, selfs gister nog. En daarom het Bart dit ook goed gedink, dat ons hierdie ontmoeting met die Here, dat ons dit begin met 'n danklied, vir die heerlike reën wat ons van die Here ontvang het. Kom ons sing diep, diep dankbaar teenoor Here, lied 457, ons gaan daarvan sing vers 1 en 3, en ek gaan u vra, kom ons staan, as ons dit saam sing. Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefde is in ons Here Jesus Christus. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom. En van die sewe geeste voor sy troon. En van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons lofpsalm is Psalm 34, dis op bladsy 166 in die psalmboek, vir diegene wat op die internet ingeskakel is. Psalm 34, ons sing daar van vers 1 en vers 2. Thank you.
Ons glo in een God, die almachtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. Ons glo in een Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy ter wille van ons mense, en ter wille van ons saligheid uit die hemel neergedaal, en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword, hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig, hy het gelei en is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan, hy het na die hemel opgevaar, hy sit aan die regterhand van God die Vader, en hy sal met heerlijkheid terugkom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees, wat Here is, en wat lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit, en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Die Here is nou self aan die woord, broeders en susters, as hy, as ons Vader, as ons Here, as ons God, hier saam met ons is, hy is aan die woord, as hy sy wil ook vir ons lewe afkondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbat heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder. En hoor dan die belofte, dan sal jy lang bly woon in die land, wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie,
Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Dink ons het elkeen die behoefte, broeders en susters, om teenoor die Here te reageer op sy wet. Sy wil vir ons lewe. Kom ons doen dit met Psalm 99. Dis bladsy 493. Ons sing vers 1, 2 en 4. Ons bid nou saam. Here, dit is U wat die hemel en die aarde en die see en alles wat daar is geskape het. U het gemaak. En ons kan onsself maar net as mense verwonder oor u grootheid, oor u wysheid, oor u almag, waarin u alles gemaak het en dit onderhou. Here, dit is u wat vir ons die heerlike reën gegee het die afgelope paar dae. Die grond is deernat. Elke plant kon die vog in hom optrek. En ons kan sien hoe hulle lewe. Hoe hulle ook uitstraling verkondig dat hy voorsien het. Dit is U, Here, wat die sneeu gegee het op ons berge. Die sneeu wat ons riviere gaan voed. Wat aan ons damme broodnodige water sal gee. O Vader, ons kan U nie genoeg hiervoor dank nie.
En ontvang daarom vanoggend al ons aanbidding en al ons dank als u kinders. Omdat ons weet, dit kom uit u vaderhand. Maar Heere, vanoggend wil ons ook saam met mekaar bid vir al die mense in Nysna, Port Elizabeth, Buffels Bay, soveel gebiede waar mense moet vlug voor vlamme, verskriklike vlamme. Mense wat moet sien hoe hulle eiendom, hulle huise afgebrand is. Mense, soveel van hulle, wat al hulle aardse besittings verloor het. Vader, ons harte bloei vanoggend saam met hulle. En ons wil bid, Here, dat u tog daar die vlamme, dat u dit sal blus. Bewaar al die brandbestryders, waar hulle in dikwels in levensgevaar die vlamme probeer blus. Wil die krag gee vir daar die mense om weer te kan opstaan en om mekaar te kan help ook in 'n tyd soos hierdie. Vader, ons harte gaan werklik na hulle uit en ons wil ook bid vir wysheid vir ons diakonie om ons te lei in hoe ons ook daar die mense te hulp kan kom. Vader, mag die liefdeshulp van gelowiges onderling ook in hierdie wêreld 'n getuienis wees van u werk in ons lewe. Mag dit 'n kragtige getuienis wees dat u ook tussen ons 'n band van omgee en liefde lê. Hoor ons, Here, as ons vanoggend met alles wat om ons gebeur en waarvan ons hoor, as ons vanoggend weer ons absolute en totale afhanklikheid van u bely. In alles, Here, letterlik in alles, is ons van u vaderhand afhanklik. U leer dit ons weer in hierdie tye. U maak ons oë daarvoor oop. En ons bely dit voor u en erken dit. En ons wil vra, Here, leer ons om elke dag en vir elke dag opnuut weer uit u vaderhand te leef. Om vir elke dag van ons lewe werklik te vertrou dat u vir daardie dag sal sorg, dat u as ons Vader vir daardie dag ons sal omsien en dankie dat ons mag weet dat hierdie belofte vasstaan ook vir elke nuwe dag in ons lewe. Dankie dat ons so by mekaar kan wees. En ons verlang, Here, om u woord te hoor. Ons bid dat u deur u gees self aan die woord sal kom. Mag ons u woord met blydskap ontvang. Mag ons dit in ons harte bære. En mag u woord, mag u self ons inspireer om kragtige kinders van u te wees in hierdie wêreld.
Mag ons opnieuw verstaan dat ons geroepte kinders van U is. Meer nog, dat ons gestuurde kinders van U is. In hierdie wereld waarin daar so baie dinge gebeur, waarin daar so baie hartseer en pijn is, dat U ons in hierdie wereld instuur met die heerlijke evangelie van verlossing in Jesus Christus. Hoor ons, Heer, as ons dit van U vra. In die naam van ons Heer Jesus Christus, want ons weet, ons verdien niks nie. Ons vra dit in Sy naam. Hy wat vir ons gesterf het, Hy wat vir ons opgestaan het, Hy wat ook op hierdie oomblik vir ons voor U pleit, in Sy naam. Amen. Ons lees vanoggend saam, broeders en susters, een gedeelte uit Handelinge 4. Handelinge 4, ons gaan lees vanaf vers 18 af. Vers 18 tot 31, Handelinge 4. Voordat ons lees, broeders en susters, dalk net so bietjie die groter prentjie. Die Heilige Gees is uitgestort op Pinkster. Die kerk van ons Here Jesus Christus begin groei. Die gelowiges beweeg uit en verkondig die evangelie van 'n opgestane Here Jesus Christus. Maar dan word Petrus en Johannes, word hulle gevange geneem deur die Joodse raad. Hulle word intens ondervra oor wat hulle verkondig in hierdie wêreld. En dan lees ons oor wat gebeur het in dit wil ons dan saam lees uit Handelinge 4 vanaf vers 18. Daarna het die raad, dit is nou die Joodse raad, die Sanhedrin, die apostels weer laat inkom en hulle beveel om glad nie verder in die naam van Jesus iets te verkondig of te leer nie. Maar Petrus en Johannes het vir hulle gesê, julle moet maar self besluit wat voor God reg is, om aan julle gehoorsaam te wees of aan God, wat ons betref. Dit is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Nadat die radioapostels daarby nog ernstig gedreig het, het hulle losgelaat. Hulle het dit gedoen omdat hulle geen rede kon vind om hulle te straf nie en vanweë die houding van die volk. Want al die mense het God geprys oor wat gebeur het. Die man wat deur hierdie wonder gesond geword het, was immers oor die 40. Nadat Petrus en Johannes losgelaat is, het hulle na hulle medegelowiges toegegaan en vir hulle vertel wat die priesterhoofde en die familiehoofde alles vir hulle gesê het. Toe hulle dit hoor, het hulle almal saam tot God gebid en gesê, Here, dit is U wat die hemel en die aarde, die see en alles wat daar is, gemaak het. En U het deur die Heilige Gees by monde van ons voorvader Dawid, U dienaar gesê, waarom het die heidene nasies te kere gegaan en die volke sinlose planne beraam? Die konings van die aarde het in opstand gekom en die heersers het saamgespan teen die Here en teen sy gesalfde.
Dit is wat werkelijk in hierdie stad gebeur het. Herodes en Pontius Pilatus het met die heidenasies en die volk Israël saamgespan teen die heilige dienaar Jezus, wat hy gesalf het. En hulle het alles gedoen wat hy vooruit beskik en besluit het. En nou, Here, kyk hoe dreig hulle ons. Gee dat u dienaars met volle vrymoedigheid u woord sal verkondig. Laat u hand genesing bring en laat daar tekens en wonders plaasvind deur die naam van die heilige dienaar Jezus. Nadat hulle gebid het, het die plek waar hulle by mekaar was, geskud. Hulle is allemaal met die heilige gees vervul en het met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Ons tekstverse, broeders en sisters, is vers 29, deel van daardie gelowiges gebed. Gee dat u dienaars met volle vrymoedigheid u woord sal verkondig. Gee dat u dienaars met volle vrymoedigheid u woord sal verkondig. Dink dit het u opgeval, broeders en susters, dat hierdie gelowiges toe hulle nou in gebed voor die Here kom, dat hulle Psalm 2 aangehaal het in hulle gebed, een gedeelte van Psalm 2. En daarom gaan ons ook nou Psalm 2 sing, een baie besonderse psalm. Ons sing daarvan vers 1, vers 2a, 5b en 6, dit is vir u mooi uiteengesit op die skerm. Dit is dan die gebed, of uit hierdie psalm wat daai gelowiges dele gebruik het, toe hulle in gebed voor God gekom het. Psalm 2.
Na die uitstorting van die Heilige Gees, broeders en susters, het die kerk van ons Here Jesus Christus geweldig vinnig begin groei. Ons lees dat hulle in 'n baie kort tydjie aangegroei het tot 5000 gelowiges. Dit was allemaal mense wat met hulle hele hart bely het dat daar alleen verlossing is deur die gekruisigde en die opgestane Here Jesus Christus. Maar weet jy, binne 'n maand na die, kom ons sê, die stichting van die Jerusalemse gemeente, loods die duivel typies na sy aard, sy eerste aanslag op die kerk. En baie ironies, eintlik baie hartseer, kom hierdie aanslag van die Joodse kerkleiers, die Sanhedrin, die wettige owerheid van daardie mense. In 'n poging om eintlik maar net hulle eie belange te beskerm, belet hulle vir Petrus en Johannes om enigszins iets verder te sê of te verkondig of te noem in die naam van die opgestane Here Jesus Christus. Nou broeders en susters, dit was krisis nommer 1 vir die Christelike kerk. Dit was 'n enorme krisis vir daardie gelowiges wat net nie kon ophou praat oor wat hulle gesien en gehoor het nie. Wat net nie kon ophou praat oor die gekruisigde en die opgestane Here Jesus Christus nie. Wat was nou die kerk se eerste reaksie hierop? Hou hulle 'n lang gemeentevergadering om hulle eie strategieë in plek te kry teen die Joodse raad? Nee. Hulle begin onmiddellik om saam te bid. Dit moet die opval. Waarom gebed? Omdat hulle disippels, navolgers was van ons Here Jesus Christus. Hy het in sy lewe ontsettend baie gebid. Sommer 'n nag lank bring hy 'n gebed voor sy Vader deur. Hy het vir ander gebid, byvoorbeeld vir Petrus. In krisis oomblikke. Hy het vir homself gebid in die vervulling van sy roeping. En die eerste ding wat hierdie gelowiges nou in hierdie krisis oomblikke doen, is om te gaan bid, saam te gaan bid. Weet jy, broeders en susters, dit was ook een van die groot kenmerke van die eerste Christelike gemeente. Ons lees byvoorbeeld in Handelinge 2 vers 42, waar die groot kenmerke van hierdie gemeente vir ons uitgelig word. Handelinge 2 vers 42 sê, hierdie mense het hulle heel hartig toegelê op die gebede. Gebed
was een van die groot kenmerke van hulle lewe. Dit was die kenmerk van hulle alledaagse lewe. Maar dit is ook wat hulle gedoen het, voordat hulle iets aangepak het, voordat hulle iets gaan doen het. Voortdurend in die eerste plek, in gebed voor God en na God toe. Wat bid hulle in hierdie krisis oomblik? Kyk 'n bietjie mooi. Hulle vra nie, broeders en susters, waarom hulle nou hierdie teestand beleef nie. Hulle vra nie waarom hulle dit beleef in al hulle pogings vir die uitdra van die evangelie nie. Hulle Here het hulle al vooraf gewaarsku dat die dinge gaan gebeur. Hulle Here het al vooraf vir hulle gesê, sodat hulle my vervolg het, sal hulle julle vervolg. Hulle vra nie waarom nie. Hulle vra ook nie vir die Here om dit toch asseblief vir hulle makkeliker te maak nie. Hulle is mos besig met die uitdra van die evangelie. Hulle vra ook nie van die Here om hulle nou van hierdie vijande van hulle, van die Sanhedrin, die Joodse raad en al sy arrogantie te verlos nie. Kyk 'n bietjie goed wat bid hulle. Hulle begin hulle gebed deur te sê, Here, Here, ons moet nie, broeders en susters, oor hierdie woord heen lees nie. Ons kan hierdie woordjie ook vertaal en sê, dat hulle sê, ons meester, maar ek dink dis nog die heel beste, as ons dit vertaal met ons eienaar, die een aan wie ons behoort. Mense hoor dadelik in hoe hulle die Here aanspreek. Dat hier mense besig is om te bid wat weet, wat regtig weet aan wie hulle behoort. Dat dit mense is wat weet, wie die uitsluitlike reg op hulle lewe het. Ja, die Joodse raad, hulle tree op asof hulle alle reg en seggenskap oor die Christene het. Maar deur te roep, Here, sê daar die Christene, ons weet aan wie ons behoort. Here, dit is U wat die groot en die finale seggenskap oor ons lewe het. Ons weet dit. Want ons weet, U het ons duur gekoop deur die bloed van U seun. So begin hulle bid, Here, maar kyk dan ook verder, broeders en susters, oor hoe hulle die Here aanspreek. Hulle spreek hom aan as die God wat die hemel en aarde, die see en alles wat daar is, gemaak het. Weet jy met hierdie woorde wat hoofsaaklik uit die Ou Testament kom, het hierdie jong Christene, het hulle God se absolute mag oor die ganse skepping bely.
Dit is u wat alles gemaakt het. Hulle bely dat aan hom alle mag in die hemel en op die aarde behoort. En teen hom is die Joodse raad met al sy dreigemente magteloos. As hulle vir die Here sê, dit is u wat die hemel en die aarde, die see en alles wat daar is gemaak het, as hulle dit vir die Here sê, dan hoor ons daarin. 'N rustigheid, 'n kalmte by hierdie gelowiges. 'N kalmte ook nou, dat mense dit vir hulle moeilik word. 'N rustigheid en kalmte, omdat hulle weet, hulle Here, het alle mag, omdat hulle weet, hulle lewe is in sy hande, nie in die Joodse raad nie. En dan, broeders en susters, as hulle verder bid, dan kom hierdie gelowiges en dan dank hulle die Here vir die waarheid van sy woord, waardeur hy sy kinders nie duister laat nie. Uit God se woord weet hierdie kinders, wat God gesê het oor mense, wat teen sy seun Jesus Christus in opstand kom. Uit God se woord, uit Psalm 2 wat hulle hier aanhaal, het hulle geweet, dat aan God behoort alle mag, en dat hy sy vyande se planne sal verydel. Hulle het uit God se woord geweet, dat God selfs die bose planne van mense en van instansies, en ook nou die bose planne van hierdie Joodse raad, kan gebruik om sy wil uit te voer. Hulle het Christus gedood en gedink hulle het gewen. Nou vervolg hulle die apostels. Maar hulle sal God nie verras nie. Hy sal selfs dit gebruik om sy wil uit te voer. Kan jy, broeders en susters, in hierdie gelowigse gebed iets hoor van hulle kalmte, hulle vertroue, te midde van hierdie groot aanslag op hulle geloof, op hulle kerkwees? Dit is mos wat God doen in die lewens van sy kinders wat hom ken, wat sy woord ken, wat hulle ook laat lei deur sy woord. In die aangesig van 'n groot krisis, kalmte en rustigheid in die Here. Maar dit, broeders en susters, maak die gelowiges ook sterk. Want kyk 'n bietjie, wat vra hulle hierna van die Here? Hulle vra nie van die Here dat hy hulle vyande moet straf nie. Hulle vra nie van die Here dat hy asseblief hierdie vervolging moet stop nie. Hulle vra van die Here, gee dat ons met volle vrymoedigheid u woord sal verkondig. Gee dat ons met volle vrymoedigheid
u woord sal verkondig. Sien jy, hulle staar hulle nie vas teen die bedreiging nie. Hulle kyk nie vas teen die grootheid van wanneer die bedreiging van die Joodse Sanhedrin nie. Maar hulle bid, Here laat ons gees vervuld, ons Here Jesus Christus bly verkondig. Laat ons met volle vrymoedigheid praat in die naam van die Here Jesus Christus. Want in hom is daar genesing vir mense, in hom is daar ware verlossing. Here, laat ons met vrymoedigheid u woord verkondig. Dis wat hulle vra. God het hulle gebed verhoor. Hy het hulle gebed beantwoord. Had een skudding gekom, waardoor God vir hulle gesê het, my kinders, ek is hier by julle. Hulle is deur die Heilige Gees vervul, en hulle het met volle vrymoedigheid voortgegaan, om die woord van die Here te verkondig. Wat baat dit, broeders en susters, om te bid, laat u koninkryk kom. Maar niks daaraan te doen nie. Niks daaraan te doen nie, omdat jy bang is vir mense. Maar jy dalk bang is dat jy gespot of verkleineer gaan word voor vriende, wie ook al. Of omdat jy dalk bang is vir jou eie veiligheid. Is ons God dan, broeders en susters, so klein? Is hy dan so klein? Dat ek eerder stil bly as om te praat van my Here, van die gekruisigde en die opgestaane Here Jesus Christus, wie daar lewe is. Weet jy, ek dink ons moet uit hierdie gelowige gebed weer leer. Om werklik die grootheid en die mag van die Here onse God raak te sien. Hy sal sy koninkryk laat kom, verseker. Maar weet jy, hy wil vir jou en my daarin gebruik. Hy wil dit doen. Dit is in werklikheid sy gestuurdes in hierdie wêreld in. Bid elke oggend. Bid elke oggend intens. Dat jy in alle omstandighede van jou dag of jou week, dat jy in alle omstandighede werklik geesvervuld, en daarmee word bedoel, om vol van God te wees, om onder sy beheer te lewe, om werklik geesvervuld, een verkondiger van die opgestane Here Jesus Christus te wees. Ons het soveel geleenthede, as ons oë maar daarvoor oop is, doen dit met goeie smaak, sê Paulus later vir ons.
Wees vriendelijk als jullie dit doen. Maar doen het krachtig. En doen het met volle vrijmoedigheid. Omdat jij weet wie jij verkondigt. En wie jou gestuur het. Ek wil afsluit, broeders en susters, vanoggend met de aanhaling uit die e-pos van dominee Rodney van Wyk, wat hy die afgelopen week vir 'n klompie gemeentes en vir 'n klomp van ons gestuur het. Voordat ek die aanhaling gaan doen, dalk net so, net eers agtergrond vir die van u wat dalk nie heeltemal op hoogte is met wat die afgelopen tyd in Mitchells Plain gebeur het nie. 'N brand het 'n gelowige gesin van Mitchells Plain se gemeente. Sy hele woning in puin gelê, ook alles wat hulle gehad het, klere, huisraad, alles. In die afgelope week en half het die hele klomp gemeentes en individuele lidmate op verskillende maniere tot hulp van daardie gesin gekom, daardie medegelowige. En in sy e-pos sê dominee Rodney van Wyk, baie dankie vir almal wat iets vir daardie lidmate gedoen het. En dan skryf hy, en ek gaan dit aanhaal uit sy e-pos. Ek wil julle graag meer vertel oor wat hier gebeur het. Luister nou. Nadat die plek afgebrand het, was daar mense wat die uitgebrande goedere kom stroop het en agressief met messe daar rondgeloop het en op mekaar gevloek het. Selwyn, sy ma, Alverine en haar man, dis nou Alverine haar man, dit was die gesinnetjie wat sy huis afgebrand het. Het in die aangrensende huis waar moslems woon, gaan bid. En die straat het skielik stil geword. Die volgende dag het van die mense verskoning kom vra vir hulle optrede. Dan sê hy Selwyn, dit is nou een van die lidmate wat opgelei word om aktief die evangelie op sekere plekke te verkondig. Hy sê Selwyn, gaan nou daar 'n evangelisasie uitreikpunt begin. Die manier waarop ons die familie daar help, het die aandag van die mense getrek en die geleentheid geskep om daar die evangelie aan mense te bring. Broeders en susters, ons God is groot en magtig. Hy doen ook groot en ingrypende dinge deur sy kinders wat ook vol is van sy grootheid en sy mag, van hulle roeping. Hy doen ook groot dinge deur kinders wat bid. Here, laat ons met vrymoedigheid u woord verkondig. Gee dit vir ons, Here, want ons kan nie anders nie. Mag dit ook jou en my kinderlike gebed wees. Laat ek met vrymoedigheid in al my eie lewensomstandighede u woord verkondig, Here.
Amen. Kom ons sing as gebed, Skrifpruiming 15:1, vers 2, vers 3 en 4, een gebed waar, wat ons ook vir mekaar bid, wat ons vir die kerk van die Here bid, ook in hierdie tye waarin ons leef, daarna gaan die kollekte opgeneem word, en dan is ons slotsang, lied 207 vers 1, 3 en 4. Thank you.
Mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak, en julle geheel en al na gees, siel en lichaam so bewaar, dat julle onberispelijk sal wees, wanneer ons Heere Jesus Christus weerkom. Hy sal dit ook doen, want hy wat julle geroep het, is getrou. Drie afkondigings, broeders en sisters, en die eerste een is die belangrikste. Die 23ste juni hou ons diakonie een wegneem ete. En nou weet u, wat geweldige hoop ons diakonie verleen en graag wil verleen. En uiteraard kom daar oproepe tot ons diakonie nou van nuis na omgeving van die wereld vol van medegelowiges wat in nood verkeer, en hulle het ons ondersteuning ook wat hierdie project van hulle betref regtig nodig. Die 23ste juni vir R60 kan jy lekker bobotie eet of baie lekker gebraaide hoender. Dis 'n Vrydag aand as ek reg is. Nou ons diakoniese teiken is hulle wil 500 kaartjies verkoop. Hulle het reeds 200 verkoop. Daar is nou nog 2 hierdie vandag en nog volgende Sondag oor voor die 23ste, en daarom doen ons regtige beroep op u. Gaan vandag daar by die braaiplek, gaan koop die kaartjie of bespreek die kaartjie daar. Kom ons vat hande met ons diakens wat vir ons hierdie wonderlike werk verrig. Dan vanoggend is daar ook 'n boekuitstalling na die eredienst deur die mediateek. Ons sê vir hulle ook baie dankie vir hierdie wonderlike werk wat hulle doen. En dan is daar gevra vir ons sisters, kyk net as daar dalk hulp benodig word by die teeskink, val sommer in, help net daar, dus hou net 'n oogie daar. Baie dankie.